Goeiemôre, wat 'n wonderlike voorreg om saam met u tussen die bladsye van hierdie wonderlike boek te kom kuier. Dankie vir die voorreg wat ek het om in jou huis te wees. Dankie dat jy 'n begeerte het om iets te hoor wat jy nog nie gehoor het nie of wat dalk by vernuwing na jou ore toe moet kom. Ek wil vanoggend met jou praat oor die realiteit dat ons besig is met 'n kursus. Jy kan sien agter my 40 dae van liefde. 40 dae van liefde. Ons in ons gemeente gedeel in klein groepies en ek wil jou sommer aan die begin uitnooi. Kom word deel hiervan. Kontak ons gerus as jy besonderhede wil hê, adresse wil hê. Beter saam. Die plan van God van die begin af is dat ons nie ons eie ding sal doen nie, maar saam sal stap. En so in 1 Korintiërs 13 kom Paulus en hy beskryf van hierdie gemeente in Korinthe. Hierdie gemeente was bekend dat hulle in al die gawes gemanifesteer het. Iemand sê gister hier in my huis, die belangrikste ding is net die krag van die Here. Weet jy wat? Hierdie gemeente het al die krag gemanifesteer. Maar daar was ongelooflike onderstrominge van irritasie en van verwerping en van minagting. En Paulus kom na hierdie gemeente en hy kom leer hulle oor 'n bonatuurlike dimensie van liefde. En ek wil dit graag met jou deel. En ek wil vir jou sê, daar's drie soorte liefde. Wanneer ons voor huwelikse berading doen, kyk ons na hierdie breedvoerig. In Afrikaans het ek een woord. Ek is lief vir my Rottweiler. Ek is lief vir my Mercedes. Ek is lief vir my vrou. Jong, as jou vrou agterkom, jy het haar so lief soos die Rottweiler, dan het jy moeilikheid. Maar ons het net een woord. In Engels het ons een woord, love. In Afrikaans liefde. Maar die Bybel is ryk. In die Griekse teks in die Nuwe Testament is daar 5 woorde. Ek gaan net 3 van hulle gebruik, want as die 3 wat die belangrikste vir ons is, wat ons die meeste gebruik, so volg my. Die eerste woord wat in die Griekse teks gebruik word, is die woord eros. Ons Engelse woord erotic en ons Afrikaanse woord erotika kom hier vandaan. Eros. En hierdie liefde sê, ek neem jou waar fisies, jy's aantreklik vir my en nou moet jy verstaan, hierdie liefde het groot beperkinge. Ek het jou leer ken as hierdie meisie met hierdie pragtige figuurtjie. Ek het jou leer ken as hierdie man met hierdie bodybuilding life. En jy het my fisies aangetrek. En ek het lus geword. Eros is lus. Ek het lus geword. En die begeerte wat in 'n mens vir 'n ander mens is, is nie van die hel af nie. Dit kom van die Here af. Is net dat die media dit mismaak het. Verskoning. So, die tweede soort liefde is eintlik 'n baie mooi liefde. Philia. Ek hou van jou. Ek wil graag met jou tyd spandeer. Ek wil jou graag beter leer ken. Ek kan onthou toe ek en Pat getroud is. Ek en my vriende het gereeld na nuwe motors gaan kyk. As daar 'n nuwe motor op die mark kom, dan ons daar staan ons op die vertoonkamer en ons kyk na hierdie nuwe bedryf. Toe ek en Pat deur mekaar raak, toe vat ek nie meer my vriende nie. Sy word my beste vriendin en ek neem haar saam, want dit is vir my lekker om tyd met haar te spandeer. Philia het ook beperkinge. In 'n gesin kan die man irriteer met die manier waarop hy die finansies gebruik. Die vrou kan irriteer met die hoeveelheid tyd sy spandeer met 'n haardroër en met make-up. En so, hierdie goedjies irriteer ons met die manier waarop my kind sy kosblik sommer rondgooi. En Philia het beperkinge. Maar daar's 'n derde soort liefde. En ek wil vanoggend graag bou rondom hierdie soort liefde, agape. Die agape liefde. En ons kerk is benoem na hierdie liefde. En ek wil dit graag vir julle lees uit 1 Korintiërs 13. Onthou die konteks. 'N gemeente wat in die gawes funksioneer, maar wat in die liefde tekort kom, want hulle het arrogant geword. Ek onthou hoe iemand my uitgedaag het. Hoeveel van die 9 gawes funksioneer in jou lewe? En ek moes tel, ja, ek kan in tale praat, ek kan uitleg. O ja, ek het al geprofiteer. Daar's 3 gawes. En so het ons gespog met mekaar, wie het die meeste gawes? 1 Korintiërs 13. It puts the record straight. Volg my.
Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die agape nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. Al sou ek die gawe van profesie hê, al die geheimenisse weet, al die kennis, en al sou ek die geloof hê sodat ek berge kon versit en ek het nie agape nie, sou ek niks wees nie. In my eie oë is ek so skatryk, ek het al hierdie gawes wat deur my funksioneer. Paulus wil hierdie gemeente reg help. As ek nie agape het nie, beteken al hierdie ander goed niks. En al sou ek my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, dis selfopoffering, en ek het nie agape nie, dan sou dit my niks baat nie. Agape is lankmoedig, hou lank uit. Ek hou lankmoedig. Dis vriendelik. Het jy al mense gesien in die straat? Ek kan onthou toe ek in die eerste keer in New York kom, 1982, ek kon nie glo hoe mense so by mekaar verby beweeg, sonder om vir mekaar te kyk, sonder om op te let, sonder om enige belang by mekaar te hê nie. Agape is lankmoedig, vriendelik. Die agape is nie jaloers nie. Die agape praat nie groot nie, hy spog nie van homself nie, is nie opgeblaas en hy stap nie met 'n dik mond rond nie. Handel nie onwelvoeglik nie. Soek nie my eie belang nie. Ek word nie verbitterd nie. Ek reken die kwaad nie toe nie. Hierdie is heel in die konteks van my verhouding met jou. Is nie bly oor die ongeregtigheid nie. Dis nie vir my lekker as die belastinggader jou straf oor iets wat jy dalk sou verkeerd gedoen het nie. Ek is nie bly oor ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Hierdie agape liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Wow! Dit gee my geestelike flexibility. Skielik word ek iemand wat kan agteroor buig en vooroor buig en iemand wat kan dien. Agape vergaan nimmer meer, maar profesie, hulle sal tot niet gaan. Tale, hulle sal ophou. Kennis sal tot niet gaan. Want ons ken nou ten dele en ons profeteer ten dele. Iemand sê, ja, maar die woord van die Here is so duidelik vir my. Weet jy wat? Kom ons wees eerlik. Ek ken nog net ten dele en ek profeteer ten dele. As die volmaakte gekom het, dan sal dit wat tot ten dele is, tot niet gaan. Nou sê iemand, ja, of baie teoloog sê, die volmaaktheid is die agape. Wanneer die agape gekom het? Nee, hy praat van 'n persoon hier. Wanneer Jesus Christus fisies opdaag by die wederkoms, het ons nie meer die gawes nodig nie, want die volmaakte staan by ons. Ek het toe ek 'n kind was, gedink soos 'n kind, gepraat soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek volwasse word, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Ek is nie meer oor alles geïrriteerd nie. Ek is nie meer, ek stuur nie onsmaaklike boodskappe rond nie. Gister is daar 'n boodskap rondgestuur, kastig van 'n Mira af, oor die universiteitssituasie en stel in Potchefstroom. Dis leuns, dis alles gebaseer op leuns. Hoekom sou iemand sulke goed rondstuur? Ons het in 'n oomblik 5, 6, 7 van hierdie boodskappe gekry. Ons ken die waarheid. Ons ken die mense daar. Dis nie die waarheid nie. Ons sien nou in 'n spieël en 'n raaisel, maar eendag van aangesig, wanneer hy kom, wanneer die volmaakte kom, sien ons hom van aangesig. Nou sien ons hom in die bladsye van hierdie spieël, maar eendag van aangesig. Nou ken ek ten dele, ek het net 'n gedeelte van hierdie wysheid en kennis, maar eendag gaan ek ten volle ken, net soos ek ten volle gekennis in my verhouding met hom neem, my kennis en my insig en my wysheid toe. Nou bly geloof, hoop en agape, maar die grootste hiervan is agape. Sien, daar's 'n moontlikheid van 'n nuwe mensdom. Wanneer ek 1 Korintiërs 13 lees en ek dink aan die konteks van die Korinte kerk, hier is die uitdaging aan agape, ons gemeente. Hier is die uitdaging aan Polokwane, aan AGS, volle evangelie, aan al die gemeentes. Daar is 'n moontlikheid van 'n nuwe mensdom. Ons hoef nie te probeer. Ek sê hier, is ek net nice? As Dawid ek so nice met jou kan wees. Maar maatjie, as ons getroud is, ek en Pat is 46 jaar getroud. Ek kan nie na 46 jaar meer net nice wees nie. Daar's 'n Bybelse uitdaging aan my om in 'n nuwe liefde te funksioneer. Ek is nie meer net lus vir jou nie. Ek like jou nie net meer nie. Ek het jou met 'n diepe goddelike liefde lief.
Jy sien nie, die menslike beperkinge, as ons gaan kyk na Galasiërs 5 vers 13, kom ek lees het gauw vir u, Galasiërs 5 vers 13, want julle is tot vryheid geroep, broeders. Gebruik net nie julle vryheid as 'n aanleiding vir die vlees nie, maar dien mekaar deur agape. Daar is 'n menslike beperking, ek het vlees begeertes, ek het vleesdrange, ek is nog nie volmaak nie. Ek is so geestelik as wat kan kom, ek spreek in taal, ek profeteer. Die Korinthe gemeente is 'n bewys dat ek in gawes kan funksioneer en steeds vleeslik opereer. En Galasiërs sê Paulus vir ons, ek hoef nie oor te gee aan die vlees nie. Ons bron in Romeine 5 vers 5, waar kom hierdie agape liefde? Moet ek nou net nice wees en ek moet harde probeer en op myself inspan? Hierdie liefde, Romeine 5 vers 5, agape word uitgestort in ons harte deur Heilige Gees. Ek en jy het 'n vereiste, 'n groot vereiste, nie om die wet na te kom nie, nie om myself te probeer verbeter na positiewe praatjies te luister of net nice met jou te wees. Ek het 'n eis om Jesus te manifesteer. Jy sien, daar is die moontlikheid van die nuwe mensdom. Romeine 5 vers 5, Heilige Gees word uitgestort. Hierdie agape liefde word uitgestort deur Heilige Gees. En skielik het ek 'n bonatuurlike komponent van liefde. Is jy met my? Hier is die Bybelse uitdaging, Matteus 22 vers 37. Jesus praat met hulle, hy sê, jy moet die Here jou God lief hê. Hulle vra van wat's belangrik, Here? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand. Dis die eerste en die groot gebod. Maar die tweede wat hieraan gelyk staan, die een is nie swaarder as die ander, die tweede eis wat ek aan julle wil stel is, jy moet jou naaste, die mense met wie jou skouers skuur, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Nou kan ek net vir jou sê dat hierdie twee woorde wat hier gebruik word, hierdie twee opdragte wat uit Jesus se mond kom, is agapao, agapao. Die opdrag is, jy moet lief hê met die bonatuurlike liefde. Jy moet jou Vader lief hê met die bonatuurlike liefde van God. Hoe kan ek my Vader lief hê as ek net probeer nice wees? Dan sê hy, jy moet jou naaste lief hê soos jy jouself lief hê. Jy moet agapao jou naaste. Dis nie net nice wees, dis nie net eros en phileo, ek like jou nie. Dis 'n bonatuurlike liefde. En ons het nou net gesien, hierdie liefde is die proses van my verhouding met Heilige Gees. Paulus se opsomming, Galasiërs 5 vers 14. Die hele wet word saamgevat in een woord, naamlik, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, agapao. Slegs moontlik as ek by Heilige Gees onttrekkings kan maak. As ek en jy nie 'n verhouding met Heilige Gees het nie. Jy sien, as iemand my te na kom, as ek het 'n slegte situasie op die oomblik met iemand wat my finansieel te na gekom het. My opdrag is nêrens wees nice teenoor daai persoon nie. My opdrag is agapao. Jy moet daai persoon lief hê. Wanneer ek in die spieël kyk en ek sien ek tel gewig op en ek sien ek word ouer en ek sien ek verloor hare. Is die opdrag nie wees nice met jouself nie. Die opdrag is jy moet jouself lief hê. Jy moet jouself agapao. Die Romeinse wet. Jesus kom en sê vir die disippels, julle weet wat die wet is, maar ek wil vir julle sê, as 'n soldaat van jou eis om 1 myl met hom saam te stap, dan is my eis aan jou, stap nog 'n myl saam, want ek gaan jou in staat stel. Ek gaan jou 'n bonatuurlike vermoë gee om 'n ekstra myl. Jy sien, die wet was, ek ontvang geen finansies, ek ontvang geen vergoeding vir hierdie myl en hierdie soldaat kan 'n vrag dra van 40, 50 kilogram. Ek ontvang geen besoldiging vir hierdie aksie wat ek doen nie, dis die wet wat dit van my vereis. Die wet vereis van my om nie te vloek nie, nie te skel nie, nie te dit nie, nie te dat nie. Maar Jesus kom en sê, ek wil nie hê jy moet doen wat die wet sê nie, ek wil hê jy moet 'n tree verder stap. 'n Myl is 1,45 kilogram. My besluit sluit drie dinge in wat Jesus vir ons leer. Nommer 1,
Ek word vrygewig. Ek doen meer as die verwagting. My verwagting is 1,45 kilometer. Ek gaan nog 1,45 kilometer. Nou moet jy verstaan, die tweede ding wat in die situasie gebeur, hierdie persoon begin met my praat. Hoekom doen jy dit? Die wet stel geen eise aan jou op die oomblik nie. Jy kan omdraai en terug gaan huis toe. En ek kry 'n geleentheid in hierdie gesprek om hom te vertel van 'n bonatuurlike liefde. En dis wanneer ons betrokke raak by mense geliefdes. Dis wanneer ons betrokke raak by daai bonatuurlike vermoëns wat nie uit myself kom nie. Ek haat hierdie vrag wat ek dra. Ek is in staat gestel deur agapao. Hierdie is 'n onvoorwaardelike liefde, is die derde en die laaste ding wat ek sê. Dis 'n onvoorwaardelike liefde. Ek het jou lief soos Jesus my lief het. Ek dra jou vrag met dieselfde gesindheid as Jesus my vrag op Golgotha gedra het. En skielik het ek toegang tot iets meers as om nice te wees, as om te probeer om oulik te wees. Ek wil jou nooi. 6 weke gaan ons na hierdie goed intens kyk. Ons gaan in groepies vrae beantwoord. Ons het 'n boek gedruk waar ons saam gaan kyk en saam Bybelse waarhede en saam Heilige Gees gaan toelaat om 'n nuwe agape vesting in ons harte te bou. Kom ek bid saam met jou. Maak 'n besluit om deel te word. Kom ek bid saam met jou. Hemelse Vader, ek dank U vir hierdie huis wat na my luister, na hierdie gesinnetjie of hierdie persoon. Ek dank U vir die krag in hierdie woord. Ek dank U vir die onmoontlikheid van U uitdagings aan ons, wanneer dit ons eie ek is. Kom help ons vanoggend, my Vader, om by U hart uit te kom. In Jesus naam, kan ek vir jou uitdaag as individu. Jy sit vanoggend na my en luister en jy sê, ek het eros en ek het phileo, maar ek het nie die liefde van God in my lewe nie. Kan ek jou uitnooi om saam met my te bid? Kom bid hierdie gebed saam met my. Sê agter my aan, Heilige Gees, ek het 'n behoefte aan die bonatuurlike liefde van God in my wese. Ek vra U vanoggend vir 'n wonderwerk. Ek vra U Heilige Gees, kom in my lewe en transformeer my. Maak hierdie ou mens splinternuut. Maak my seun van God. Dankie Jesus dat U my sonde vergewe. Dankie Vader dat U my lief het. Dankie Heilige Gees dat U my nou transformeer. In Jesus naam. Amen.